Nuus voor die kyk net buite Expo 21 tot 23 September saam met Ripple 90.5 FM. Ek is Kobus Rudolf saam met Marius Opperman, die organiseerder. Is die kyk net Expo 'n musiekfees? Nee, glad nie. Ons lok die mense vir die regte redes en dit is om te kom deel hê aan die kyk net buite Expo, 'n buitelewe gesins Expo. Ons Olofberg kunstenaars Amorei, Andries Botha, Juba en Prop vorm deel van ons aktiwiteite en vermaak wat ons aanbied binnen die context van die Expo. Besoek www.expo.co.za, die Afrikaanse spelling van Expo, EKSPO, of besoek ripple.co.za.